Ook vanoggend hier by Willie se troostdiens. Christus vir ons hartseer om ook julle hartseer saam met julle te deel. Jy het gesê ek moet vanoggend 'n video speel wat ek goed dink. En volgende sien ek speel my eie tweeling. En toe wonder ek wat sal een boetie vir 'n ander boetie wil sê op so 'n dag. En toe ek voorberei het ek op die liedjie afgekom van Johanita die Versie in die hemel. En ek, as ek met julle reg is, gaan ek dit vir ons speel, net ons dan, voor ons dan begin met die eredienste. Ek slaan my oë op na die berge. Waar sal my hulp vandaan kom? My hulp om van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Gemeente, genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader, van Jesus Christus ons Here, deur die kragtige werking van sy Heilige Gees. Amen.
Die Here het ons met sy seun gegroet, om ook vandag vir julle met 'n rustigheid te troos. En daarom wil ek vanoggend vir ons 'n stukkie lees uit Johannes uit Johannes 14, vanaf vers 1 af. Julle moenie ontsteld wees nie. Glo in God, maar glo ook in my. In die huis van my Vader is daar baie woonplek. As dit nie so was nie, sou ek nie vir julle gesê het, ek gaan vir julle 'n plek gereed te maak nie. En as ek gegaan het en vir julle 'n plek gereed gemaak het, kom ek terug en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan weet waar ek is. En julle ken die weg na die plek waarheen ek gaan. Thomas sê vir hom, maar Here, ons weet nie waarheen u gaan nie. Hoe kan ons dan die weg daarheen ken? En Jesus het vir hom gesê, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe behalwe deur my nie. As julle my ken, sal julle my Vader ook ken. En van nou af ken julle hom en sien julle hom. Toe sê Filippus vir hom, Here, wys vir ons die Vader en dit is vir ons genoeg. En Jesus sê vir hom, ek is al so lank by julle en ken jy my nie, Filippus? Wie my sien, sien die Vader. Hoe kan jy dan sê, wys vir ons die Vader? Glo jy nie dat ek in die Vader is en die Vader in my nie? Die woorde wat ek met julle praat ek nie uit my eie nie, maar dit kom van die Vader wat in my bly en sy werke doen. Glo in my, omdat ek in die Vader is en die Vader in my, of anders glo op grond van al die werke self. Want dit verseker ek julle, wie in my glo, sal ook die dinge doen wat ek doen, en hy sal nog groter dinge as dit doen, omdat ek na die Vader toe gaan. Wat julle ook al in my naam vra, sal ek doen, sodat die Vader deur die Seun verheerlik kan word. As julle my iets in my naam vra, sal ek dit doen. Julle moenie ontstel wees nie. Glo in God, maar glo ook in my. In die huis van my Vader is daar baie woonplek. As dit nie so was nie, sou ek nie vir julle gesê het, ek gaan om vir julle 'n plek gereed te maak nie. Liewe broers en susters, elkeen van ons wat vanoggend hier sit, het ten minste een vyand. En baie keer kom hierdie vyand in ons lewens ongehoord en ongevraagd ewe skielik op ons af. Hy vra nie of ons gereed is nie. Hy vra ook nie of 'n mens alles gedoen het wat jy graag wou doen. Wanneer 'n mens in hierdie mag van 'n vyand is, vra hy ook nie of jou vriende en jou familie sonder jou kan klaarkom nie. Hy is ongevoelig. Nie trane nie. Hy maak jou seer waar hy 'n kans kry. Maar hierdie vyand het ook partykeer 'n sleutel wat op elke deur pas. Hy het 'n kaart wat jou na elke huis toe kan vat. En stil en sag sal hy jou volg soos hy 'n slagoffer volg. Dawid het gesê dat hy altyd net een tree agter jou is. Gaan jy stadiger, dan gaan hy stadiger. Hardloop jy, dan hardloop hy ook. Gaan staan jy, dan gaan staan hy saam met jou. Klim jy in die bed, dan klim hy saam met jou in die bed. 'n vyand wat totaal en al ongevoelig is. Hy ontsien die jeugdigheid. Hy steur hom nie aan trane nie. Hy's blind vir enige huisgesin se smart. Hy gee nie om of hy by 'n graf staan, of hy iemand daarin laat sak, of iemand nog 'n keer kan innooi nie. Vir hom maak dit nie saak of dit 'n liefdevolle kind is, 'n pa, of 'n broer. En weet jy broers en susters, hierdie vyand waarvan ons praat is die dood. En al is hierdie dood deur Jesus Christus oorwin op Golgotha, bly dit nog steeds vir ons elkeen 'n vrees. Dit voel vir ons asof hierdie magtige vyand daar staan, asof ons so magteloos is, asof ons net absoluut niks kan doen nie. Maak nie saak hoe gereed 'n mens daarvoor is nie. En dit wat ons nou net vir mekaar het gesê, is so asof God dit self vir ons oor die dood kom sê.
Hierdie gedeelte wat ons saam gelees het, sê baie mense is Jesus Christus sy eie begrafnisrede gewees. Dis iets wat hy vir homself gesê het. Maar die disippels het dit nie besef nie. Hulle het nie geweet dat sy dood baie nader was as wat hulle gedink het nie. Niemand het geweet dat dit die woorde is waarmee Jesus eintlik gaan afskeid neem nie. Eintlik het niemand dit geweet nie. Maar dit was. Jesus het besef dat sy dood die volgende oggend op hom wag. En daarom het hy met die disippels daaroor gepraat, maar het hy dit probeer doen om hulle rustig te stem. En toe hy so oor die dood begin praat het, toe sê hy so mooi, julle moenie ontsteld wees nie. Want glo in God, glo ook in my. In die huis van my Vader is daar baie woonplek. As dit nie so was nie, sou ek nie vir julle gesê het, ek gaan om vir julle plek gereed te maak nie. En as ek gegaan het en vir julle plek gereed gemaak het, dan kom ek terug en sal ek julle na my toe neem, sodat julle ook kan weet waar ek is. Want julle ken die weg na die plek waarheen ek gaan. En wat wil Jesus eintlik op hierdie stadium vir sy disippels sê? Hy wil net vir hulle sê, vertrou my. Ek sien wat is besig om met julle te gebeur. Maar vertrou my net met my eie dood. Vertrou my met dit wat ek vandag vir julle sê. Wanneer ek voor die graf tot staan kom, moenie ontstel wees nie. Vertrou my, ek weet waarheen julle gaan. Ek weet wat julle gaan voel. Ek weet julle gaan hartseer wees. Maar ek sal reg wees. Ek sal alright wees. Moenie bekommerd wees nie. En 'n mens kry as Jesus hieroor praat, die indruk dat die graf van God geen probleem is nie. Want hy sê dit so terloops vir hulle, sommer net so in 'n gesprek. Soos wat 'n dokter sommer vir jou sal sê, jy het 'n boonste ligweginfeksie en hy gaan dalk vir jou antibiotika voorskryf. As ons deesdae hoor jy het 'n boonste ligweginfeksie, dan skrik jy jouself heeltemal bleek. Dis amper so erg as om te sê 'n mens het 'n virus wat 'n mens nie kan sien. Maar eintlik wat daardie dokter vir jou wil sê is, jy het verkoue. Jy het net 'n verkoue. Dit klink vir ons so erg. Maar hy wil net vir jou sê, wees rustig. Ek verstaan. Dis nie so erg soos wat dit nou klink nie. En vir God is die dood nie net 'n uitdaging nie, want hy het klaar oorwin. Dis klaar verby. Daardie onderaardse diepte is nie vir hom verborge nie, want hy weet waaroor dit gaan. Ek wil vanoggend dalk net 'n ander voorbeeld gebruik. En ek dink dit gebeur so dikwels in ons eie lewens, wat ons, en veral nou in hierdie lockdown tyd, met die kinders wat geen routine het nie. Wat kinders, terwyl mens nog so sit op 'n bank aan die slaap raak, sonder daar in die sitkamer. En wanneer 'n mens hulle dan optel, en 'n mens hulle na die bed toe neem, dan dink 'n mens moes jy doen dit, omdat dit vir hulle goed is. Jy tel hulle op, want dis warmer daar. Dis gemakliker. Maar baie keer dan word die kinders wakker, en dan protesteer hulle so bietjie, en hulle kriebel, maar ons neem hulle nog steeds bed. Want op daardie oomblik weet ons, dat dit vir hulle beter is. Dat dit vir hulle daar die beste sal wees, maak nie saak op hierdie stadium wat nie. Die vraag is, doen God nie maar met dieselfde, wanneer dit ons tyd is om te sterf? Dra God ons nie ook maar net na 'n plek van rus, wat hy vir my en vir u bestem het, omdat hy van beter weet as ons nie? Vir God is die dood nie hierdie tragedie. Vir hom is dit nie die einde van 'n lewe. Dis 'n begin van iets nuuts. Dis 'n begin van iets waarna 'n mens uitsien. En wanneer 'n mens se kind dan so ongemaklik aan die slaap raak, en 'n mens
dra hom na 'n bed of sy bed toe. Het jy al gehoor dat iemand dalk in die geselskap vir u sal sê, maar moenie hom of haar vat nie. Ons gaan haar mis. Hou hom asseblief net hier by ons, want ons wil nog groet. Maar sê nou dit gebeur, wat sal u antwoord wees? Dalk iets soos nee, hy sal soveel beter rus en hy sal lekkerder slaap in hy of sy eie bed, daar in sy eie kamer. En moenie bekommerd wees nie, julle gaan nog 'n kans hê, julle sal hom later kan gaan groet. Iets wat julle as familie nie 'n kans gehad het om te kon doen nie. Maar weet jy, broers en susters, met ander woorde, wanneer God ons na sy huis toe roep, dan doen God wat enige pa sou gedoen het. Hy voorsien van ons van 'n beter plek om te rus. Hy voorsien ons van 'n plek wat vir ons voorberei is. En wanneer Johannes hier in Johannes 14 sê hy die hemel is nie 'n plek vir massaproduksie nie. Want Jesus Christus sê ek gaan na die hemel toe om vir elke een van julle 'n plek voor te berei. 'n Plek waarin jy gaan pas. 'n Plek waarin jy gaan tuis voel. En is dit nie wat ons baie keer die probleem is met die wêreld waarbinne in ons leef nie? Dit voel partykeer asof ons nie behoorlik pas nie. Dit is nog goed genoeg vir nou. Maar dit is nie goed genoeg vir altyd nie. Ons is gemaak om in vrede saam met God te leef. Maar hier sit ons vandag. Ons is hartseer. Dit voel of ons lewe heeltemal leeg is. Dit voel so onwerklik. En ons weet, Willie was siek gewees. En soos Chris vir my gesê het, dat die laaste tyd werklik swaar gekry en het hy al hoe sieker en al hoe meer agteruit gegaan. En hier op aarde is ons so uitgelewer aan hierdie dinge. Maar dis dan wanneer Johannes na ons toe kom en hy sê, ons moet op God vertrou. Ons moet op vertrou dat hy nie slegs doen wat die beste is nie, maar dat hy weet wat vir ons as mense voorlê. En daarom moet ons op vertrou met hierdie gedeelte van die lewe, waarvoor ons die heel bangste is. Ons eie dood. En weet jy, broers en susters, ons moet dalk vanoggend met die gedagte dat Jesus Christus reeds vir ons die dood oorwin het, moet ons dalk 'n punt agter die hartseer verhaal van God plaas. Elkeen van u en ek wat hier sit, spook partykeer nog met die hartseer van die werklikheid van die dood. Maar selfs daar, self in hierdie hartseer, self in hierdie leegheid en hierdie pyn, gee God vir ons 'n kans om rustig te raak. Gee God vir ons 'n kans om te sê, ek verstaan hoe jy voel. En ons wil antwoord hê. Ons wil hulp hê. En die vraag wat baie keer in 'n mens se gemoed opkom, is dit so asof dit alles jou gedagtes fyn maal. En dit voel baie keer asof mense in homself in hierdie meele van die lewe bevind en jy nie weet, wat moet ek nog dink? Waarheen moet ek gaan? Wat moet ek nog doen? Daar's altyd hierdie hoekoms en hierdie waaroms. Ek onthou Dominee van Joen, die dag toe my ouma oorlede is, het ek so op die bed gesit en ek het gevra, maar hoekom my ouma? En Dominee van Joen, Chris, julle sal hom onthou, was 'n groot, sterk man, met sy arms om my gesit, en toe sê hy, Henk, en toe sê hy vir my kollega, dit was vir my bitter moeilik. Sê vir my, moenie 'n vraagteken sit, waar God 'n punt geplaas het. Hy sê, onthou net my kind, vir elke waar met God 'n daar.
En dis woorde wat altyd by my vassteek. En ek dink wanneer 'n mens iemand aan die dood afgestaan het, dan is daar vrae. Dan wonder 'n mens. Maar dis wanneer Jesus vandag hierdie uitnodiging in ons rug en sê, vertrou my. Vertrou my met daardie persoon wat oorlede is se dood. Want ek ken dit. Ek weet waarheen jy gaan. Dis nie die einde nie. Dis nie die deurgang tot die lewe, al klink dit vir ons vreemd. God weet die beste. Hy was daar. Hy het daai pad gestap. Hy was ook bang. Hy was ook alleen. Hy het ook aan die kruis geskree, my God, waarom het U my verlaat? Maar tog het hy vrede gevind. En kon hy vir ons opstaan om vir ons die ewige lewe te gee. En mag ons ook vandag, in hierdie dag, en in die tyd wat vir ons voorlê, werklik kan sê, Here, ek vertrou U. U verstaan my vrae en my hartseer. Want ek is net 'n mens. Maar ek weet dat ek U kan vertrou. Want U ken die seer van 'n oop graf. Want U seun is ook begrawe. Maar U seun wil opstaan sodat ek vandag kan sê, Here, ek vertrou U. En mag jy in hierdie woorde van Jesus Christus ook die troos vind, waar hy vir ons sê, moenie ontsteld wees. Glo in God. Glo ook in my. Want in die huis van my Vader is daar vir julle baie woonplek. As dit nie so was nie, sou ek dit nie vir julle gesê het nie. Want ek gaan vir julle elkeen 'n plek gereed maak. Vertrou. Gee hom kans om ook julle trane af te droog. Julle hartseer harte ook rustig te maak. En mag hy julle toevou, ook in sy genade en sy liefde. Amen. Terwyl ons net so bly sit, kom ons bid saam. Here, wat sê mens op 'n dag soos wat ons hier sit en by mekaar is? Here, wat sê ons as ons hartseer is? Wat sê ons om te troos? En Here, ja, dit voel vir ons so vreemd, want alles is so koud en so klinies. Wat voel of daar so 'n koue hart is. Maar Here, vandag weet ons dat U saam met ons hier is om ook ons te troos in hierdie moeilike dag. Here, en ons dankie dat daar genade ook is. Dat ons dit kan ervaar en kan voel. En Here, dat ons ook vir Willie vandag aan U kan toevertrou. En dat ons weet, Here, dat U saam met hom hierdie pad stap. Dat U elke tree daar was vir hom. En Here, waar ons dalk in omstandighede onsself verwyd, omdat ons nie op die laaste oomblik daar was nie. Of dalk 'n laaste keer kon groet nie. Here, weet ons dat hy nooit alleen was nie. Want ja, Here, hier in 'n wêreld waar alles so ver gegooi is, het U ons nie verlaat nie. Het U nie van ons vergeet nie. En Here, daarom bid ons, dra ons ook die familie aan U op, dat U hulle sal moed bewaar. Dat U hulle sal krag gee. Dat U saam met hulle sal stap. Elke tree van elke dag. En mag ons ook vandag, Here, tot eer en verheerliking van U leef. En mag ons ook daardie vertroue in U stel, dat ons elke oomblik op U kan vertrou. Dat U ons trane sal afdroog. En dat U vir ons die troos, die krag en die rigting sal gee, ook van hier af vorentoe. Amen. Ek gaan dan nou afsluit met 'n lied voordat ek die seën gaan uitspreek. Dis 'n lied van die broers. Hoe groot is U?
as ek in ewig wonder en al die werke elke dag aanskou. Die son en maan, die aarde, sterre, wolke, hoe ieder elke dag so onderhou. Dan moet ek juig my Redder en my God. Hoe groot is die, hoe groot is die, wanneer die hele skepping dit sal. Hoe heerlik hier die grote naam. Ek sien die veld, die bosse, berge, vlaktes. Ek hoor hoe fluister grasse, stroom en wind. O Heer, U sorg, verklein, vergroot vir almal, en U sorg dag na dag vir my U kind. Dan moet ek juig my Redder en my God. Hoe groot is U, hoe groot is U, wanneer die hele skepping dit sal. Hoe heerlik hier die grote naam. Hoe heerlik hier die grote naam. Ontvang nou die seën van die Here en gaan huis toe met sy vrede en sy rustigheid en sy troos in u harte. Die Here sal u seën en u beskerm. Die Here sal tot u redding verskyn en u genadig wees. Die Here sal u gebede verhoor en aan u sy vrede gee van nou af tot in alle ewigheid. Amen. Broers en susters, laat my net 'n oomblik toe om dan net die begrafnisbrief van u te lees en dan net die bedankings. Die begrafnisbrief, na elke nag is daar 'n dagbreek. Na winter is daar lenteprag en oor die grense van die dood wag daar 'n blye dag. Want ons geliefde Willie gaan ons maar net 'n wyle vooruit. Uit 'n aardse wêreld na 'n ewige heerlikheid waar daar geen skeiding sal wees nie en waar tyd nooit gemeet kan word nie. Waar geen sorge of kwellings kom nie en waar niemand meer trane stort nie. Willie se heengaan word nie betreur deur sy familie en sy vriende. Net die bedankings, broers en susters, ek gaan dit lees soos wat dit hier voor my is, soos wat Christus dit vir my gegee het. Baie dankie aan ons Hemelse Vader dat ons die voorreg gehad het om Willie as 'n broer te kon hê en dat hy ons so lank vir ons gespaar het. Dankie aan al die familie en vriende wat Willie so getrou bygestaan het met die besoeke, kuiertjies en oproepe. Baie dankie aan Dominee vir sy bereidwilligheid om die houdings waar te neem, veral in die moeilike omstandighede waarbinne ons vandag lewe. Dankie aan almal wat vandag hier is, asook die mense wat by die huis na die diens luister. Dankie aan Dr. Peer Venter en Suster Mariaan wat Willie bygestaan het in die tye van nood.
Dankie aan Medikliniek vir die versorging van Willie die week wat hy daar was. En dankie aan Afpop Potchefstroom vir hulle professionele diens. En dan net so toetjies, en wil ek net vir my kinders sê dankie wat die video kom maak het. Driekus, ek kan nie glo. Of jy gaan nou vir mamma kan sê, jy gaan nie glo nie, maar jy was vandag kaalvoet in die kerk gewees. Maar dankie, ek waardeer dit dat julle opgestaan het om vir pappa te kom help, hoor. Dankie, Kats. Chris, julle baie sterkte. Vir die familie en vir julle almal wat hier is, ons dink aan julle en mag jy ook vrede en troos in die moeilike tyd vind. Dankie.